Goed, hierdie is 'n waarskuwing vir die ouens in Rhodesia, vandag se Zimbabwe. So ja, die ouens het so lekker bly daar in Zim, die blankes, praat van die blankes, praat van altyd met die blankes. Jy behoort nou te weet hoe so werk dit. So hulle gaan baie binnekort baie probleme hê daar. Vader het vir my baie jare terug in 2019 gesê daar kom 'n blanke volksmoord in Zim. So as jy familie het daar in Rhodesia, waarsku hulle, sê vir hulle asseblief, daar kom 'n volksmoord, 'n blanke volksmoord. Daar sal op een of ander wyse onrus wees met daai regering wat hulle tans het, of nog 'n opstand, heel moontlik van buite georganiseer met derde magbedrywighede, maar dit sal uitloop op swart op wit geweld. Dis in dieselfde tyd wat ons moeilikheid het in Suid-Afrika met swart op wit geweld, en die blankes sal vlug met hulle klere aan uit Zim uit. En Vader het vir my gesê, die boerevolk, ons boere, moet hulle ontmoet by die grensposte, want daar is 'n goeie kans dat hulle by die grensposte doodgeskiet sal word. So hierdie is 'n waarskuwing vir die ouens in Zim. As jy familie daarin het, waarsku hulle. Hulle is geneig om nie dit te verstaan nie, maar onthou, as Suid-Afrika ineenstort, dan het Zim ook nie geld of kos nie, want hulle kry alles by ons. So dink 'n bietjie mooi hoe werk dit.